Goeiedag Stronghold Unlimited. Ek hoop dit gaan baie goed met elkeen van julle. En ek wil graag met vandag se Sandra Reflection wil ek nie eintlik baie praat nie. Ek wil eerder hê die woord van die Here moet praat. Daar is 'n baie bekende psalm wat ons almal goed ken, Psalm 23, en ek wil graag dit vanaand vir julle lees, en ek wil dit eintlik nie net lees nie, ek wil dit oor julle spreek, oor julle verklaar. Want ek het sommer net gedink, jy weet, almal van ons is in verskillende situasies, almal van ons omstandighede wat ons tans in is, 'n verskil. Miskien is jy op 'n plek waar dit goed gaan met jou. Jy ervaar regtig die Here se voorsiening en jy kan soos Dawid sê, ek kom niks kort nie. So miskien is jou hart op die oomblik gevul met dankbaarheid want dit gaan goed met jou. Maar miskien jy is op 'n plek waar jy in 'n baie moeilike situasie is en daar's baie uitdagings en probleme. Maar dan is daar selfs iets in Psalm 23 vir jou. Psalm 23 dek eintlik alles. Maak nie saak wat se situasie ons onsself in bevind nie. Psalm 23 spreek dit eintlik aan. En ek wil graag Psalm 23 oor julle kom spreek, oor julle kom verklaar. So ek wil miskien vir jou vra, as jy nou hierdie video kyk, dat jy sommer net jou oë sal toemaak en dat jy weer sal toelaat dat die woorde van Psalm 23 tot jou spreek en dat jy sal eintlik dit oor jouself verklaar en regtig sal glo. Want ek glo, maak nie saak wat se situasie of omstandighede jy jouself in bevind nie, hier is 'n woord in Psalm 23 wat tot dit sal spreek. Want miskien as jy in 'n posisie of in 'n situasie waar jy regtig sy voorsiening nodig het, dan is Psalm 23 die antwoord. Miskien is jy op 'n plek waar jy sy beskerming nodig het, waar jy sy leiding nodig het, waar jy voorsiening of, soos ek net nou gesê, voorsiening, maar waar jy sy geregtigheid nodig het, waar jy regtig deurbraak en uitkoms nodig het, dan is daar 'n woord in Psalm 23 daarvoor. So ek spreek graag Psalm 23 oor julle en bid dit oor julle. En dit gaan so. En wat voor ek lees, ekskuus, en wat mooi is Dawid klink so verseker wanneer hy hierdie woorde sê. Weet, hy sê die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. So dis asof hy so seker is. So ja, ek wil sommer jy moet weet dat hierdie woord seker is en vas is en mag dit regtig ook tot jou spreek en vir jou help. Maar dit sê, 'n Psalm van Dawid: Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel vir my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly, in lengte van dae. Vader, dankie vir U woord. Ek spreek U woord oor elke lid van Stronghold Unlimited, hierdie pragtige woorde van Psalm 23, en U ken elkeen se omstandighede. Maar dankie dat Psalm 23 en die woorde daarvan elke situasie en alle omstandighede aanspreek. So mag hierdie woorde in hulle lewens inspreek, in hulle omstandighede inspreek, en mag U woord nie ledig terugkeer nie, maar bereik wat U dit voorstuur om te bereik. In Jesus se naam. Amen. Geseënde week julle. Totsiens.